Welkom bij jullie tweede aflevering van Boeken met Burger. Die zaak waarna ik vandaag wil kijken is die bemoeienis wat die Suid-Afrikaanse literatuur eindelijk sedert die 1970s al het, maar eindelijk al voor dit, en toenemend so met die realiteit van ons tijd. Literatuur wat dikwijls eerder aansluit bij een soort sociale realisme, letterkunde wat baie keer poog om die sociale ongerechtigheid bloot te lê, betrokken literatuur te wees. Voor 94 kan een mens verstaan, was literatuur dikwijls daarmee gemoeid, ook in een poging om verzet tegen die destijdse apartheidsregering te wees, maar na 94 was daar so 'n kortstondige gevoel dat die literatuur sal normaliseer, wat het ook al mag wees, en dat een mens meer dalk ook die vrye vlug van die verbeelding sal wees. Ek denk André Brink het self daai hoop uitgespreek. En daar was in die 1990s ook 'n opbloei van miskien magische realisme, aansluiting daarbij, geweldig baie tekste het engele ingehaad in die 1990s. Maar soos wat Leon de Kok ook geskryf het in sy boek, is daar eindelijk steeds dikwels die gevoel dat die literatuur in een land waar daar goed soos Marikana gebeur, eerder is daar eerder behoefte aan realistische verslaggeving om die feite van die landse probleme bloot te lê. Soos wat die ongelooflike verkope van Jacques Pauw se The President's Keepers eintlik ook vir ons gewys het. Dit is so honger daarna. David Shields het in Amerika ook geskryf oor die feit dat ons leef in wat hy noem 'n tyd van reality hunger, honger vir realisme. En maar nie realisme in die fiksie nie, maar vir realiteit, soos wat ons ook sien uit al die realiteits TV-programme. Maar dit is natuurlijk nie net in Suid-Afrika wat hierdie soort gevoel is nie, dit is wereldwijd, is ook nie net in die Afrikaanse literatuur nie. Maar toch, na die draai van die eeuw, is daar ook een groot groei gewees in die fantasie as 'n genre. Miskien het die wetenskapfiksie in die 90's nog 'n grote rol gespeel, maar sedert die begin van hierdie eeuw, 'n baie groot belangstelling in die fantasie. Miskien het het begin met Harry Potter, die films van Tolkien se werk, en uiteindelik die geweldige gewildheid wat iets soos Game of Thrones geniet het. Die hele idee rondom 'n meer spekulatiewe fiksie, lyk vir my op hierdie stadium belangrik. En ek het drie skrywers genader vir vandagse gesprek en elkeen gevra hoe hulle hieroor voel, omdat hulle werk waarskynlik aansluit by iets meer spekulatief, iets meer aansluit by die verbeelding. Aan die een kant het ek vir Carina Stander gevra om te praat oor die fantasie, hoewel sy tamelik ongemaklik is met die beskouing van haar werk as fantasie. Ek het gepraat ook met Aletti van der Heever oor haar roman Stof, wat eintlik 'n roman is wat 'n soort post-apokaliptiese wêreld skep waarin daar ook sterk verbeelding 'n rol speel, soos mense ook sou gesien het met Harry Kalmer se laaste werk byvoorbeeld. En tenslotte het ek ook gepraat met Zirk van den Berg, sy wonderlike boekie Ek Wens, Ek Wens, wat eintlik so half aansluit by die sprookie gevoel het. En hoewel ek met hom daaroor wou praat, het dit ook duidelik geword in ons gesprek, dat die aansluiting by genrefiksie, spesifiek die misdaadroman, ook 'n belangrike rol speel, denk ek, in fiksie op hierdie stadium, en ons gesprek het in daai rigting gegaan. So, hier is die drie skrywers en hoe ons gesprek met hulle verloop. So, Zirk, baie dankie dat jy ingestem het om te praat van halfpad aan die kant die wêreld.
met my by my vanoggend, by jou vanavond. Ek wil eindelijk twee vrae breedweg vandag aan jou stel. Die een is, of laat ek die agtergrond so stel, die hele idee van die Suid-Afrikaanse literatuur breedweg, wat so gemoeid is met die realiteit, met die werkelijkheid, met die sociaal-politieke werkelijkheid van die moeilijke situatie, die postkoloniale situatie, omtrent alle literatuur is daarmee gemoeid. So teen hierdie achtergrond is daar baie keer die uitsprake al gemaakt dat lezers in ons tyd een soort realiteitshonger het, dat hulle eerder met die werkelijkheid geconfronteerd wil word. Jacques Pauw's boek, The President's Keepers, die verkoop rekordgetalle. Fiksie is eindelijk nie meer so belangrijk nie, is eindelijk nie so nodig nie. En toch, in hierdie tyd, is daar ook ander genres van fiksie, van speculatieve fiksie selfs, wat geweldig gewild is. Die, ek denk maar aan die fantasie wereld, wat seker van die grootste producties ooit met Game of Thrones opgelever het, die soort fantasiewereld. Jou eie werk, en dit is waar ek dan wil sê, ek sien twee dinge waaroor ek wil praat met jou rondom jou eie werk. Die een is, jy is kennelijk nie direct gemoeid met die politieke werkelijkheid van die huidige Suid-Afrika nie. Daar is in jou werk iets heeltemal anders. En aan die ene kant is al vir my die besonder opwindende ek wens, waar jy eindelijk gaan in die richting van een sprookiesachtige element, waar in die verbeelding baie sterk is. Ja, dit is een realistische werk uiteindelijk, en op geen punt kan een mens eindelijk gaan sê, daar gebeur iets bonatuurliks rechtig nie. Maar dit daai gevoel van een bonatuurlijke en een gevoel uiteindelijk ook dat mens hier geconfronteer word met een soort tijdloze wijsheid om het nou so uit te druk. Dankzij een soort vlug van die verbeelding. Dit aan die een kant in jou werk en aan die andere kant en misschien moet ek dit dan eerst later vraag, maar ek sê maar nou sommer die twee dinge wat ek denk vir my interessant is, is jou sterk aansluiting by misdaadfiksie. En misdaadfiksie gemengd met die historiese element, historiese roman element, wat in jou werk wel kennelijk gerig is op iets anders, op breer morele dilemma's van mens wees, eerder as op die directe politieke situasie. So ek wil jou eindelijk daarover vraag hoe jy jou eie skryfwerk plaas daartussen. Miskien moet ons maar begin met ek wens en jou aansluiting by die sprookies element. Jy weet, as ek skryf, ek dink my arme uitgever sukkel ook maar, want ek is nie altyd in een genre of een soort story nie. Jy weet, ek laat my maar lei deur die story idee. En die story idee van ek wens, het om geleen tot daar die soort van effens fabelachtige element. En ook, terwyl jy nou praat, het ek aan iets gedink wat ek aan jare of iets nie aangedink het. En ek onthou dat ek baie al gewonder of mens een story kan skryf oor die alledaagse lewe, maar jy skryf dit soos wetenskapfiksie. Jy weet, die ouwe raak aan die plek, kom by die deur en hy raak aan die muur en die kers gaan aan. So iets. Maar ek denk, my man, het lei dier die idee van die story en mense wat nou achterna daarna kyk, mense soos jy en wat het is van literatuur oorsigtelike kyk dan, hy sien hierdie sprookies elemente daaran en dit is daar, ek kan het nie ontken nie, maar dit was nie vir my een opsetlike ding dat ek gedink het, ek gaan nou een sprookie skryf nie, dit was vir my meer een geval van ek het hierdie story en hoe skryf ek om? En wat ek wel gedoen het, jy het nou gepraat van amper tydloosheid, ek denk Deborah Steinmeier het vir my een wonderlike ding geskryf in haar recensie van die boek, sy het gesê, dit is asof hy nog maar altyd daar was. En dit is vir my baie, ek het so van, anyway, het is een wonderlijke compliment, maar dit is ook, ek het nie die story in tyd, jy weet, hy speel in ons tyd af, maar ek het om een plek nogal, wat is wat hulle nou sê, jy weet, hy is nie op een specifieke plek geplaas nie, hy kan, jy weet, as jy staat het met een lughawe en een dam en een
begraafplaats, dan kan die story daar afspeel. En dit was, en daar deel, denk ik, moet ik sê, was doelbewus. Ek is niet vreselijk engaged met politiek nog ooit geweest in mijn leven nie. En ek weet op die oomblik natuurlijk, omdat ik al 22 jaar in die buitenland bly, is die Suid-Afrikaanse politiek voor mij. Ek weet, het is fair, en ek is nie in voeling met die onderstroming daar nie, maar ek moet ook daarby sê, dat selfs toe ek daar was, ek is nie 'n politieke dier nie, ek het nog altyd baie meer belang gestel aan wat gebeur met die enkeling, eerder as om 'n breë politieke stelling te probeer maak. I mean, waar politiek wel in my werk ingekom het, was met die vertes in, waar ek eintlik 'n historiese misdaadverhaal wil skryf wat in die ou Duits Wes afspeel, en ek kon nie, toe my karakter in die situasie instap, toe staar 'n koloniale oorlog, en ek kon nie anders as om my betrokke te raak daarby. Maar die besluit om oor hoe ek skryf, is nie noodwendig een reaksie op politiek of 'n doelbewustelike ding nie. Ek laat my maar totaal lei deur my eie, whatever dit is wat 'n mens, waar die idees vandaan kom. Maar daar is definitief 'n ding van, ek dink hier in die 90's het ek so lang tyd gehad, waar ek nie eintlik vreeslik geskryf het nie, en ek het vir iemand gesê, maar ek kan nie iets skryf wat met die koerant kompeteer nie. Jy weet, hoe kan 'n mens kompeteer met wat jy in die koerant lees? En ek weet, die ou het vir my gesê, maar het vir my gesê, but it doesn't have poetry. En ek, dis iets wat my bybly, dat ek dink wanneer jy oor die gewone lewe skryf, dan moet dit 'n bietjie poetry in hê. Ek wil graag teruggaan daarna toe, die opmerking wat jy nou gemaak het, dat, ek meen, as mens kyk na jou oeuvre, is daar was extra din vir meer gevoel en kort daarna Wysbeen, en dan is daar 'n lang stilte eintlik, en wat jy nou sê, in die 1990's kon jy nie skryf nie, want jy het gevoel jy moes meeding met die koerante. En dit is eintlik presies die punt van die vraag wat ek probeer vra, dat die verbeelding as het ware, want jy het gesê, jy laat jou eintlik lei deur die story idee. Sou jy sê dat die loop van die verbeelding agter 'n story aan, half lam gelê was, weens die ontsettende vinnig bewegende politieke verwentelinge in Suid-Afrika daai tyd? As ek ja en nee antwoord, ek dink dat sou jy 'n eie tydse story wou skryf daai tyd, dink ek was het waarskynlik, ek kon dit nie regkry nie, ek glo ander mense het, so dit was, en dis een van die redes hoekom ek my nou ook meer thuis voel om historiese goed te skryf, want die wêreld is vaster, die beweegies onder jou uit. My stilte van 21 jaar in Suid-Afrika is eintlik, ek dink baie keer daaroor hoekom het dit gebeur. En daar was die persoonlike goed soos, jy weet, ek het klein kindertjies gehad en ek het, jy weet, Opperman het iewers 'n lyn van hoe ruik tog so 'n digterlike stad na kaas en vis, en dit het my kop bly steek, en ek het hierdie gevoel van dat jy moet eers as mens iets wees voordat jy as kunstenaar iets kan wees, en my menswees het vereis dat ek na my kinders kyk. So, dit was klein kindertjies, ek het in die reklamewese gewerk waar jy moet met idees uitkom, en dit het my geweldig lam gelê in terme van kreatiewe idees, en dan het ek ook in die laat 90's gemigreer, wat sy eie tragedie was, en jy kom in 'n vreemde land en jy moet, jy weet, net probeer geld verdien en die familie in die gang hou. Maar te midde van al dit, I mean, jou vraag het eindelijk ook gegaan oor die politieke omwentelinge van daai tyd, en ek dink dit het vir mense moeiliker gemaak om te skryf om eie tyd se goed daai tyd te skryf. Ek het iewers ter is daar 'n onderhoud met my gevoer waar ek gesê het, ek dink mense gaan nog vir 'n ruk lank dans op die graf van apartheid. En dit is hoe ek in die 90's gevoel het, is dat daar was hierdie geweldige soort van anti-apartheid beweging onder die skrywers, in die literatuur, en toe apartheid val, is daar skielik soos, wat nou, jy weet. So ek dink daar was nog 'n bietjie, en ek dink daar was 'n mate van verwarring daai tyd, maar ek kan eintlik net vir myself praat. Ek is glo dat dan, ek kan nou nie spesifiek onthou nie, maar iemand soos Etienne van Heerden het waarskynlik een boek na 'n ander geskryf, wat goed gewerk het, en hy kon dit sien. Goed, ek dink, daar is nou
ja, twee goed wat ik wil volgen. Maar die andere ene is dan, dis natuurlijk niet net met die soort meer verbeeldenrijke, sprookjesachtige wereld wat je geskep het met ik wens wat jij reageer nie. Die andere ene is, soos jy ook nog al gesê het, met historische stof waarmee jy, lyk vir my, graag werk, wat jy sê, dit gee bietjie meer vastigheid, wat natuurlijk ook implikaties het vir die postkoloniale situasie waarmee jy werk in die vertes in, maar dat jy ook bezig is eindelijk met misdaadfiksie, en dat jou werk, ek neem een ander mens, is eindelijk heeltemal een soort misdaadroman, maar wat wel ander aspekte onderzoek, eindelijk op een soort serieuze manier, nie dat ek sê, misdaadromans gaan nie op een ernstige wijze om nie, maar daar is een poging om bietjie belangriker vraag te vraag oor menswees en oor bestaan in die wereld, wat de mens nie altyd sien by alle misdaadfiksie nie. So jou gemoeidheid met misdaadfiksie is juist in ons tyd sekerlik die gewildste genre, dit het baie gewilder geword as enige ander genre. Hoekom juist misdaadfiksie, wat daarvan boei jou so? Man, okay, nou moet ek eers sê dat ek het die oorspronkelijke boek wat een ander mens geword het in begin skryf in 1998 al, en ek denk nie daar was, en hy het in 2004 in Nieuw-Zeeland uitgekom. Toe het ek om vooral wat Suid-Afrikaanse uitgever is gestuur, en niemand het gebyt nie, totdat Kermen naam James Woodhouse, wat by Quella was, vir my in die 2012 contact, toe sê, luister, hier is nou een opleving in misdaad literatuur in Suid-Afrika, ek dink, ons kan hierdie boek van jou dat nou uitgee. So ek was nie deel van die golf, wat nou nog loop, en wat my oudkoel, ek het by Sanlam gewerk, saam met Rudy van Rensburg en Dion Meyer, en jy weet, nou hulle twee is al, toe nou geweldig goed in die. Die rede dat ek misdaad geskryf het, is enerzijds omdat dit is wat ek nogal baie gelees het, maar daar is een baie interessante ding vir my, in elk geval rondom skryf, is, ek voel dat die oomblik as jy een masker opzit, dan kan jy geweldig eerlijk wees. En die genre, om binnen in een soort van een gevestigde genre te werk, is ook op een manier een masker wat jy opzit. En sodra die masker op is, dan kan jy hier achterom lekker skinner. So dit was vir my deel van die ding. En die ander ding is dat jy wat misdaadfiksie, in fact seker baie ander genres ook, maar wat misdaadfiksie baie goed doen, is jy kan een innerlijke probleem veruiterlik. Wanneer mens een masker opzit, kan jy baie eerlijk wees daarachter. En die soort van die genre fiksie te skryf is amper een masker wat jy opzit, en dan as jy hom op het, dit is, ek vind dit nogal bevrijdend, en dan kan ek, jy het so achter die masker brom oor dit en dat wat my interesseer. Dit is die ene ding, en die ander ding is dat jy een innerlijke krisis of kwestie kan veruiterlik, en met op my specifiek met een ander mens, jy weet, jy sou seker een boek kon skryf oor iemand wat wonder oor sy identiteit en waar hy is en waar hy heen gaan. Terloops, ek het geëmigreer rondom die skryf van die boek, wat het nogal in my leven baie pertinent gemaakt het. In die tyd wat ek ander mens geskryf het, het ek geëmigreer, so ek het letterlik amper identiteit afgeleen en nieuwe een aangeneem, in soverre dit moontlik is. En daar die interne reis het ek amper, kon ek vergestald, dier die story oor die oukie wat in die witness protection ingaan en waar jy een nieuwe gedaante kry. En dit is sulke, jy weet, ek dink, misdaadfiksie geef jou die moontlikheid. Science fiction doen het ook. Ek het nog nie by vreselik in die genre begeef nie, maar jy kan, met iemand soos Philip K. Dick het basis die morele boeken, filosofiese boeken geskryf in die gedaante van een science fiction boek. Of Kurt Vonnegut. Of Kurt Vonnegut, absoluut. Maar jy het iewerster ook geskryf in een van jou blogs, het ek gelees, dat jy sê, giving readers a profound experience while rewarding them all along with spicy snacks strikes me as a greater achievement than giving readers a profound experience they feel like they working for. Is dit vir jou een van die beweegredes agter jou noue aansluiting ook, ek meen, benevens dat dit vir jou een masker gee, jy wil lesers, dit voel vir my of jy lesers wil vermaak die hele tyd terwyl jy
ook laat nadink, soos wat die ou Romeine al gesê het, wat letterkunde behoort te wees. Ja, ek kan nie, self hou ek nie daarvan om hard te werk as ek lees nie, ek weet, dat is nie, ek lees soms een meer uitdagende boek, maar jy weet, as jy die leser kan vermaak, hoekom dan nou nie? Jy weet, jy versuiker die pil. Dit is nou nie so, men ek praat dit, laat nou klink as wat een vreselike doelbewuste proces is, dit is eintlik nie, maar ek wil hê mense moet lekker lees, jy weet. Myn ou het my boek lees besluit om, jy weet, sekere aantal ure van sy lewe te spandeer daarop, en dit moet vir hom die moeite werd wees en verrykend wees, en lekker. Voel ek, ja. Ja, ek het nogal al gevoel gekry as mens Cormac McCarthy's No Country for Old Men lees. Dit is een van die mees leerende spanningsverhale, die eerste stuk, voordat dit eindelijk bykie zwaarder raak. En dan laat hy sommer nog sy hel doodgaan ook, voordat die boek verder vorder. Maar op een manier is dit die soort werk waarna jy sou kyk. Ek probeer nou, want ek dink nie, ek het daar specifieke boek gelees, maar ek het heel partij van sy boeken gelees, en hy doen dit baie goed, om vir jou, soos jy sê, een misleerende story te vertel. Jy weet, dit is Mary Poppins, jy weet, a spoonful of sugar makes the medicine go down. En dit is vir jou uiteindelik die belangrikste, is hoe die story gaan, en of die story werk. En dit lei jou... Ja, I mean, ek het hier in die 1990s rond het Petra Grieter wat by die was my een keer laat kom, jy weet, het was nog met briewe en telefoon en so, en op die oomblik kom sien ek haar in haar kantoor en sy sê vir my, luister, jy stuur vir my altyd hierdie stories wat ons nie kan publiseer nie, omdat die lewensmoegheid jou stories dood lê aan die een kant. Natuurlijk was ek levensmoeg, ek was 21. So dit het ek nou afgeskit, maar die ander probleem, my grootste probleem, en dit het ek vandag nog, is hy het gesê, jy is nie deurskoulik genoeg vir ernstige literatuur nie, en jy is nie vermakelijk genoeg vir kommersiële boeken nie. En plaas het ek na geluister, het in een of ander kant toe gegaan, het ek gedoog, ek gaan hier die twee probeer combineer. Want dit nie oor... daar is seker een bykie dwarskoppigheid in, maar het gaan eindelijk, dit is wat ek graag wil lees. Ek hou van boeken wat een story het, en wat een bykie diepte het. Eerder as een wat net, die weet, een eindeloze gefilosofering is, dit sal my nou nie, hou nie, en een wat een story is, wat net een cliché na ander is, sal my ook nie interesseer nie. So, jy soek iets tussen, en ek, dit begin my voel, asof ek in betuig van my, just van die laaste dekadese boeken, nader kom aan dit wat ek soek. Ek het regtig, toe ek die vertes ingeskryf het, het ek, toe ek het gevoel, dis omtrent so goeie boek soos wat ek nou kan skryf in hierdie stadium van my lewe. En ek moet bely, toe hy soort van of soos een klip in een meer val en verdwijn, of dis hoe dit my gevoel het, nou was ek een bykie, die wind bykie uit my seile uit gewees. Ja, ek dink jy kry dit baie goed reg om daai punt te bereik, en ek vermoed dit is wat fiksie in ons tyd baie meer gaan moet doen, want die dae wat mense die harde werk ingesit het, het eindelijk aangesluit by daai modernisme se opgewing, en ons is toch bykie verby daai soort selfverliefdheid op technieke en op moeilike dinge, en dis een nader beweeg in die wat genoem word soms in die postmodernisme, die opheffing van die grense tussen hoog en laag en al die soort van ding. Daar was 'n lang tyd, excuse dat ek nie so oor jou praat, daar was 'n lang tyd wat, weet ek het al mens geword in 'n wereld waarin vernieuwing amper verafgod is. Weet, as jy iets doen en dan sê, dit bring dit vernieuwing. En vir my is dit, dit is beside the point. Wat maak het saak of iets vernieuwing bring? Ek dink, een van die komponis het gesê, daar is nog soveel mooie dinge wat in CMA gesê kan word. En dis wat ek, jy weet, jy hoef nie, en mense, daar is een sekere type skryver wat vir my die mekaar raak met wat is wiskunde en wat is een boek, jy weet. Dit, hulle bouw vir jou op, hulle geef jou op puzzle, en jy moet om nou uit gaan sit en uitwerken.
As ek 'n puzzle wil uitwerk, dan doen ek 'n Sudoku in die koerant, regtig. As ek 'n boek lees, wil ek 'n storie lees. Okay. Ek wil jou nog een ander ding dan vra, miskien bietjie meer persoonlik. Dit lyk vir my asof jy in die laaste paar jaar 'n kreatiewe ontploffing as het ware beleef. Die boeke volg vinnig op mekaar nou en dit gebeur na 'n tydperk van relatiewe stilte. Lyk dit vir my nou asof ek kort weer sien hier 'n nuwe boek uit. Hoe dit nou gekom? Man, ek het daar's 'n paar faktore. Voor een is dat my lewensomstandighede so verander. My kinders is groter, so ek het jy weet, hulle het my nie so nodig nie. En na 'n redelike lang tyd in Nieu-Seeland het ek begin ek nie meer daagliks angstig wees om te oorleef nie. En dan ook skielik raak jy ouer en jy weet eendag dink ek myself wil ek nou onthou word as die ou wat Wilbur Smith vertaal het. En ek besluit nee, dis nie waarvoor ek onthou wil word. En ek wat ook maar wat die publikasieprogram van buite af 'n bietjie snaaks laat lyk is dat ek het lang tye gehad dat ek nie 'n boek wat ek nie 'n uitgewer kon kry om 'n boek te vat nie. En met die gevolg dat daar 'n soort van bottleneck ontstaan het. So selfs jy weet, soos hierdie week kom twee gevreet uit die vervolg op die vertes in. Maar selfs met hom wat hierdie week uitkom, lê daar nog twee volledige manuskripte by die uitgewers. So ek glo dat ek volgende jaar hopelik nog een of miskien selfs twee boeke op die rak sal hê. En ek dink aan die enerzijds is dit ook 'n geval van 'n mens vind jou ek kan nie sê jy vind jou stem nie, want ek moet hom elke keer as ek 'n nuwe boek skryf, moet ek weer van voor af my stem vind, maar ek dink ek het 'n sekere, ek weet nie of desperaatheid of selfversekering is nie, maar ek het iets bereik en ek skryf nou, en ek is redelik gedissiplineerd die afgelope klompe jare, jy weet, ek werk aanhoudend, en het is nou baie lekker vir my om te sien al die boeke wat uitkom, en ek kan nie ontken, soos uitgevers, 'n groot rol daarin speel nie, maar die feit van die saak is ek werk hard. En jy het nou die tyd. Ag Zirk, baie dankie dat jy bereid was om met my hieroor te gesels. Ek het dink hierdie is precies wat ek nodig gehad het, ook as 'n antwoord op my breër konteks en ek waardeer dit baie. Nee, maar goed, dankie. Dankie. Carina, baie dankie dat jy ingewillig het om met my te praat. En die agtergrond wat jy nou wil praat is dat jy nou dalk al teen wil en dank, ek weet nie of jy dit sou wou hê nie, 'n soort etiket gekry het as 'n skrywer van fantasie op 'n manier. Eerste in Afrikaans word dit partykeer genoem. Asof jy die baanbreker is met 'n nuwe genre binne in Afrikaans te oop te skryf. En ek wil met jou 'n bietjie gesels daaroor en vra juis teen die agtergrond van 'n soort baie sterk bemoeienis in die Suid-Afrikaanse onlangse verlede met die huidige politiek, met die huidige geskiedenis, 'n groot dors as het ware na realisme. Die boek wat die beste verkoper ooit is Jacques Pau se boek, The President's Keepers. Mense het behoefte aan realiteit, realisme. En toch wil het lyk asof daar ook 'n opbloei is en 'n belangstelling vir wat die mens sal noem meer fantasie. So ek sou graag wou weet, hoe het jy by hierdie genre van jou uitgekom met die Bergengel? Ja, dankie Willie dat jy my nooi om te gesels. Weet jy, ek is altyd geskok wanneer mense dit fantasie noem, want dan denk ek my belewenis wêreld het ek nie besef is so fantasmagories nie. Ek het gedink dit is baie realistiese verhaal in die begin. Maar dit is spekulatiewe fiksie in die sin dat dit werk met die bonatuurlike en daar is fantasie elemente in. Alhoewel ek dink dit pas meer in by die literêre tradisie van die magiese realisme, wat die uitbeelding van die werklike wêreld het, maar met 'n onverwagse verskyning van die magiese of bonatuurlike. Soos wat mens byvoorbeeld by The Alchemist van Paulo Coelho sal kry, waar daar
Is seën op reis is, en daar is trekkie van die magiese realisme, maar dit is ook een reismystiek. Ek dink dit is dalk die boek wat die naaste is, waarin ek nou kan dink, aan dit wat ek mee weggespring het. Maar wat suiwer fantasie betref, Willie, Pfizer suiwer fantasie soos a Chronicles of Narnia met die eenhoring, of jy weet, of Lord of the Rings met trolle en elwe en reese is dit nie. Het is ook nie Star Wars met die Yoda, of jy weet, dit is nie binne die type traditie nie. Maar ja, ek is heeltemal gemakkelijk met al die verskillende etikette. Ek dink wat ook al mense nodig het om vatplek te kry in my vreemde wereld. Vir my was dit, ek wil graag een geskiedkundig verwoordbare gebeurtenisse gebruik, maar nie een geskiedkundig verwoordbare verhaal skryf nie. So dit is type van die reismystiek wat vaag weg in pas in die tydsgeleef van die laat 19de eeuw, maar dit gebruik werklike gebeure soos industrialisasie en walvishandel en massamigrasie en mensehandel wat ook in daardie tyd afgespeel het, alhoewel ek met die tydlose en die universele die oerbeginsels wou werk. Wil jy daarmee aansluit ook by elemente van die sprookie? Het jy ook by die sprookies element? Ja, ek wil nou net daarvan praat van die sprookie, want jy het net nog gepraat van Zirk van die Bergse, ek wens. Nou, daar's illusies van die traditie van die sprookie binnen my verhaal, maar ek probeer om die verwagtinge om ver te werp. Want besondere slechte karakters beleef besonder baie voorspoed, en met goeie karakters gaan het redelijk sleg. So, daar's nie altyd daar die vergelding en die regverdigheid wat jy in 'n sprookie kan kry nie. En daar's ook nie die lig donker duidelike lyne tussen karakters wat jy ook in die sprookie kry nie. So ek kan ook regtig ongelukkige lesers nie 'n gelukkige einde waarborg soos wat jy typies van 'n sprookie tradisie kan verwag nie, maar ek gebruik sprookies wat ek in verweef het as intertekst. Ja, ek het dit gebruik. Bekende sprookies soos die Kaal Keizer en Sneeuwwitjie gaan bietjie meer in die nuwe ene in die nuwe een wat ek nou skryf, en Waterplek opduik, die Slapende Skoonheid, maar met 'n kinkel en baie amper al vaag, net vaag weggestel. Dat is ander invloede of intertekste wat ek baie meer duidelik gebruik, soos popkultuur. ek het byvoorbeeld die Batman en Joker, wat is die fliek? Die The Dark Knight. Ek het die stukkies dialoog daaruit direk so gebruik in Wonderwese as 'n soort van net 'n draaksteek met popkultuur, en ek het my eie gedigte aangehaal by monde van 'n digter, Anaf Elanov, waar ek myself draaksteek en met van die positiewe en negatiewe kritiek wat ek al gekry het met my poesie waarop eintlik daarop draaksteek, bietjie daarmee speel. So en dan natuurlijk is daar baie sterk ondertoon, geestelike ondertoon, vast as wat mense by die magiese realisme of by die spekulatiewe fiksie sal verwag. Daar is definitiewe bonatuurlike elemente, en ek het Bybelse verhale gebruik as intertekst, wat baie veelkleurig veelkleurige verhale, jy weet, waar helde voete van klei het. So. Ok, toe nie so ver weg van Narnia af nie, maar net om daarop terug te kom, ek meen, jy skep toch ook 'n ander wereld, dit is nie 'n herkenbare geografiese gebied
Nee, dit bly eindelijk een onbenoem of een vreemde name benoemde ruimte. En in die opzicht wel een ander wereld, een Middle Earth van jou eie. En jy bevolk dit ook toch met mythische figure van jou eie. Ja, inderdaad is hulle nie toegerust met toverswaarde of allerlei bonatuurlijke krachten eers nie. Maar een soort bonatuurlijkheid wat hulle in hulle self moet vind. Ja, dat is net een bonatuurlijke karakter in die hele trilogie. En dit speel in op die engelogie wat mens in een boek soos Daniel in die vier oond sal kry. Maar en ek het ook die boek van Enoch, wat die ou antieke geskrif is, wat nie in die Bybelse kanon opgeneem is, nie het ek gebruik, wat ook baie sterk gaan oor engelogie. So wat dit betref is daar die bonatuurlijke karakters, maar die rest is, jongens, maar alle acties is omtrent verantwoordbaar en in die fysische wereld gegrond. Ek doe, wat jy het nou gepraat van die wereld, die specifieke wereld wat ek geskep het, Gabrielium. En dit is ook in die fysische wereld gegrond, Willy, want ek het begin om die verhaal te skryf nadat ek oor 24 bergreekse gereis het. So ek het die bergreekse getransponeer na werkelijke of werkelijke bergreekse getransponeer na die verbeeldingsland, wat ek elk een hulle eie klere drag en hulle eie bouwstyl en selfs gesegdes en dialek en so aangegee het. Maar het is gegrond in die werkelijke lewe. Ek kan bietjie vir jou vertel, as jy wil, weet wat van die 12 regioene is, op wat die werkelijke plekke gegrond, as jy daar in belang stel. Goed, miskien vir een ander gesprek daarop. Ek wil net weer teruggaan dat jy ook sê, jy wil eindelijk aansluit by die magische realisme eerder, maar die magische realisme is ook telkens eindelijk, as mens gaan kyk in die Suid-Amerikaanse opzet waar ons nou verborgen is en Gabriel García Márquez en die soort werk vanaan krijg, is het juist baie sterk politisch gemoeid. Word die magische element eindelijk gebruik ter ondermijning van een bepaalde, noem het rationele, westerse of Europese of Eurocentrische blik op die wereld en verstaan die wereld en eindelijk om te ondermijn, met ander woorde met een baie sterk politieke betrokkenheid daarbij. Sou jy sê dat jy so iets in jou werk wou hê? Absoluut. Absoluut, Willy, dit was die hele vonk, die hele begin van die verhaal was in die geschiedenis gegrond. Ek het in 2 januari 2002 vir die eerste keer die Skotse Hooglande binnengereis en daar het ek die woord bergengel gekry op pad in die middel van die sneeuwlandskap en gevoel dat ek een verhaal oor een seun gaan skryf wat op een reis is en dat dit een type van een reismystiek en een bildingsroman gaan wees. Maar en eigenlijk maar net omdat ek my eerste gevoel was, ek wil iets ver buiten myself skryf, so dat ek eigenlijk meer getrou kan wees aan my binnenstem. Jy weet dat ek nie bemoeid is met een werklike mens of met biografische of autobiografische gegeven nie. So ek wou weg van myself afskryf, anders as die poëzie waarom mense gemoeid is met jouself. Maar het het baie vinnig in iets anders ontwikkel, want ek het gewerk vir 'n beeldhouwer wat vir die Highland Clearances sy herdenking beeld gemaakt het van dit was massief, dit was soos 4 meter. En ek het hom gehelp om die beeld af te werk en hy het my gesê, as ek regtig die agtergrond wil verstaan, dan moet ek die Alexander Mackenzie's History of the Highland Clearances lees, wat gaan oor tot 2000 Skotse gesinne wat per dag dakloos gelaat is. Daar boek is in 1881, midde in
hierdie tyd geskryf. So, dit was oor 100 jaar tydperk wat dit die groot uitwissing van Gallies was. En daar was in daai boek 'n verhaal van 'n vrou wat 100 jaar oud is en sy was in die brandende huis, want dit was die Engelse verskriede aardebeleid en sy het in Gallies geskree oor daai tuine en dit beteken God, God, vuur, vuur. En dit was my eintlike vonk, want ek het gevoel ek is besig om 'n stervende taal te skryf en hoe is dit om die laaste mens te wees wat skree en jou stervende taal uit 'n brandende gebou uit. Ja, en daarna het klomp politieke relevante dinge soos mensenhandel en soos die hele ekopolitiek waar ek baie ernstig voel. Ek kan dit nie verhelp nie. As ek weer sien, dan het ek dit iewers in 'n boek ingegooi. Die vernietiging van natuur en mens ten koste van maar die ekonomiese industriële vooruitgang wat ten koste van onafhanklikheid van minderheidsgroepe is. En ook die ekopolitiek en die gruwels wat gepleeg word in die naam van ekonomiese industriële vooruitgang ten koste van onafhanklikheid, die verlies van grond, die verlies van streeksidentiteit en taal. Daar is 'n taal nabies in die boek wat besig is om uit te sterf en daar's 'n digter wat die laaste digter in die taal is, Anaf Elanov. Daar is minderheidsgroepe wat ernstig bedreig word in die trilogie, soos die klaagtermeerse kamoufleerders wat as gevolg van eintlik maar ekonomiese hebsig uit hulle eeuwe ouwe habitat of hulle omgewing uit verdryf word. So wat jy eintlik vir my wil sê is ten spyte daarvan of nie teenstaande die feit dat die Gabrielië eintlik 'n landgebied is met sneeubedekte berge en dis meer wat baie nader aan die soort Europese sprookies is wat ons ken as wat dit is aan 'n eie Afrikaanse Afrika landskap, dat jy uiteindelik tog wil betrokke wees by die Suid-Afrikaanse politieke, sosiale, ekonomiese situasie ook? Ja, Suid-Afrikaans ook, maar meer wêreldpolitiek en wêreldekologie. Soos die walvishandel is nou nie in Suid-Afrika kwessie meer nie, maar dit is nog in sommige plekke in die wêreld wel. Daar is sneeu en dit is die regioene wat op die West-Europa geskoei is, maar daar is ook regioene wat net so op die Titicaca geskoei is, soos die regioen van Sihle wat hier so rond my afspeel waar ek woon. En daar is soos byvoorbeeld Belar is die mees suidelike en armste deel en dit is die Amazone waar ek ook 'n maand spandeer het. En al die verskille in die regioene het hulle eie uitdagings, hulle ekonomiese maar veral ekologiese uitdagings as gevolg van politieke magspel, politieke uitbreiding. Nou die laaste boek speel hoofsaaklik in Afrika af. Goed. So ek het, ja. Ja, nee, baie dankie. So uiteindelik sou jy sê dat al wil jou werk dalk voorkom, asof dit eintlik 'n soort ontsnappende vreemde wêreld bied met allerlei moontlike gebeurtenisse daarin, is dit vir jou inderwaarheid nie so spekulatief nie, net gemoeid met die bonatuurlike ook, maar laat jy eintlik sê dat jy met die realistiese, harde, ekonomiese, politieke werklikheid eintlik
op een manier omgaan. Door gebruik te maken van sprookjes, elementen en iets wat jij wil dat aansluit bij een soort van een tijdloze, groter storywereld. Ja, je is recht, Willie, absoluut. En je weet die mooiste definitie wat ek kon kry vir allegorie is uitgebreide metafoor. En een metafoor werk mos met moontlikhede wat voor je nog nie ontdek is nie. Of om dinge wat gewoonlik nie met mekaar in verhouding was en met mekaar in verhouding te bring. So, in my kop is hierdie trilogie een allegorie. Een type van een gelijkenis of een uitgebreide metafoor vir die wereld waar ons nou is, maar ook vir een groot woord reis en een geestelike reis na een innerlijke landskap eigenlijk. Ten spuite van die uitdagings rondom, die externe uitdagings wat op die karakters inwerk. Ek het ook... Excuse toch net, kan je net voor mij ook zeggen, wat bedoel je met die innerlijke landschap precies? Ja, dat klinkt zo'n beetje zoals Karel Schoeman wat voor ons al zei, die reis is inwaarts. nou wil ik weten, wat bedoel jij daarmee? Ons ontmoet die hoofdkarakter met zijn geboorte en ons groet hem aan die einde van die derde boek op die ouderdom van 21. So wat dit betref is dit een bildingsroman en dit is een type van een coming of age waarin hy met sy grootste vrese en ook sy donker kant geconfronteer word en moet besluit of hy gaan gryp na geweld as 'n oplossing teen die magte rondom hom. En of daar 'n alternatiewe manier is om dit te beveg, om die onreg te beveg. Dit is eintlik kyk ek het begin met die vuurstorm wat natuurlik die verskreide aardebeleid was wat my eerste geskiedkundige vonk was. En toe het ek lank gewonder hoe beveg mens dit en ek het toe Tolstoy se uit in die einde van die vorige eeuw, of wel nie, vorige eeuw, uit in 1893 'n boek geskryf, The Kingdom of God is Within You, wat eintlik meer soos 'n essay was, wat gaan oor die saligsprekinge as 'n alternatief vir gewelddadige opstand of weerstand. En daardie boek is verban in Rusland, gedruk in Duitsland, het die plaat gevind Suid-Afrika toe waar Gandhi dit gelees het en waar het so die boek is die verban uit Duitsland, verban in Rusland, vertaal in Duitsland, pad gevind na Suid-Afrika toe waar Gandhi dit gelees het en waar dit sy nie gewelddadige weerstandsbeweging geïnspireer het. En tot die einde van hulle lewens was Gandhi en Tolstoy penvriende. So ek het daarna gekyk as 'n inspirasie vir hoe om die onreg rondom ons op 'n nie gewelddadige wyse te beveg. Wat dit betref is die boek geweldig sterk gegrond op ware geskiedkundige gebeure. En die laaste boek is daar die singende revolusie wat van Latvia wat ek kan betrek, waar mense 5000 mense wat in die sneeu vir dae en weke aan een gesit het en gesing het. As die singende is vrouens wat op mekaar gekom en sing het, totdat die wiel gedraai en die wette verander is. En dit was een van die grootste draaipunte in Latviese geskiedenis. So om na sulke werklike geskiedkundige gebeurtenisse te kyk, maar ek wou dit fiksionaliseer. Ek wou nie 'n geskiedenisboek of 'n koerantberig skryf nie.
ek wou dit meer tydloos maak, want ek dink hier is patrone wat net herhaal en herhaal en herhaal reg deur die mense geskiedenis. Jy weet, Willie, so ek wou iets van daardie die herhaling van die mense stryd na vrede en na vryheid wou ek inbring. Ek het ook gekyk na Dante. Heilige Komedie. Ekskuus, dit maak vir my baie sin dat jy dit so stel en dat jy eintlik dus noemde die spekulatiewe, die aansluiting by die bonatuurlike, die magiese of wat ook al benut om iets te probeer eie tyds polities ook kwyt te raak en dat dit vir jou dus nie een ontvlugting is van ons situasie, eerder een konfrontasie met ons situasie. Absoluut, absoluut. Dit is op een manier vir my protespoesie. Ja. Dit is eintlik wat dit vir my is. Dit is vir my, jy weet, dat is een punt waarop skoonheid, een aanklag teen wreedheid is, en om liriese taal te gebruik, te midde van die wreedheid wat ek omskryf, is vir my een type van een aanklag teen die wreedheid. Dit maak gebruik taal as een wapen. Ja, as een vaartuig, as een wapen. Maar ek het ook gekyk na werklike, jy weet, reismuziek, soos Dante, jy weet, na sy Heilige Komedie. En dit was my heerlik om dit hoe later hoe kwater te betrek in die trilogie. Natuurlijk naar Joseph Campbell's Hero's Journey, maar Dante is so fenomenale tekst. En ek het boek vir boek het ek gaan laat inspeel op elke een van my boeke, maar met die laaste een nou vooral het ek na die nege sfere gekyk wat Dante gebruik. Ja. En dit na werklike omgewings toe herlei, soos byvoorbeeld die maan wat die eerste sfeer is en wat 'n seetog is in die laaste boek, want die maan word verbind met die sfeer. Versigtig deur daardie hek gaan soos wat Dante ons waarsku, en jy weet nie waar jy uitkom aan die ander kant van die poort nie, en eintlik het jou poort vir ons iets heeltemal anderster daarachter. Carina, baie dankie vir hierdie baie lekker gesprek en dat jy sommer so maklik daaroor gepraat het. Ek waardeer dit baie. Ach, dit was baie lekker, dankie. Dankie dat jy my gevra het vir 'n gesprek. Die feit dat jy baie navorsing gedoen het oor die post-apokaliptiese roman en self 'n besondere indrukwekkende roman geskryf het, wat as post-apokaliptiese fiksie moontlik beskou kan word. Wat vir my interessant is, is dat dit lyk asof daar nogal 'n hele aantal van die soort werke wereldwijd in literatuur verskyn. Ja. En ek sou graag wou weet van jou, hoekom het jy aangetrokke gevoel tot juist hierdie subgenre en wat het jou daartoe gebring om uiteindelik ook stof te skryf? Ek het, as kind, het ek altyd net hierdie uiters realistiese goed gelees en ek het ook nooit gedink ek sal iets anders wil skryf nie. En toe het ek begin met my MA in skepende skryfkunde en toe het ek was ek besig met hierdie realistiese projek wat nou baie nogals polities van aard was en dit het nie lekker van die grond af gekom nie. En toe in daai proses om alweer te probeer om net vreugde te vind in skryf en in lees en ja, ek het toe nou meer aangetrokke begin voel tot hierdie spekulatiewe fiksie genre, as mens dit nou so kan stel. En net voor dit het ek ek het naby so baie cool video winkel gebly waar ek al die ou superhero flieks en al hierdie soos, ek het dit nooit as kind gekyk nie, dit was net nie op my radar nie, en 'n klomp sci-fi flieks, en ja, ek weet nie, dit het net vir my nuwe wêreld oopgemaak.
Ja, so toe was het wel een natuurlijke uitvloeisel. Oké, okay, so jy is dus eindelijk beïnvloed deur die superheroes, wetenskap, fiksie, breed, daai genre. Maar dit is nie net skielik nou in Afrikaans en by jou op die radar nie, maar ek dink sedert waarskynlik Harry Potter en die opkoms van die al die filmweergawes van Tolkien en dies meer, lyk dit asof 'n wêreldwyd 'n baie groter belangstelling hierin is. Kan jy dalk daaroor wonder hoekom? Het jy iewers op jou navorsing op so iets agtergekom waarom dit sou gebeur? Ek weet nie of dit nie in my navorsing iets spesifieks daaroor raak gelees maar ek dink ja, maar ek kan mys ook sê, maar die wêreld was nog altyd in 'n een of ander kondisie. Maar ek dink daar is toch die behoefte na ontsnapping, wat maar dalk vir 'n groter gros mense beskikbaar is. So die type ontsnapping hoef nie meer hierdie highbrow ontsnapping te wees nie, want ons allemaal kan nou ewerskielik ontsnap, wil ek amper sê. Ja, ek weet nie of het sin maak nie. Ek denk definitief vir my, is ontsnapping van die realiteit is definitief 'n groot aantrekking daartoe. En toch is dit eindelijk nie heeltemal 'n ontsnapping aan realiteit nie. Jy het net al gesê dat jy so hard probeer het om bietjie weg te kom van die politiese aard van jou werk in die M-tyd, toe jy met jou M besig was. Maar eindelijk is stof byvoorbeeld ook tot 'n groot mate betrokke, juist by politiese realiteit, byvoorbeeld die hele ekologie tema. Ja, ek het nie eintlik, ek wou nie noodwendig wegkom van die politiese aard van die eerste projek nie, maar ek het net, dit was baie gevestig in die realiteit, en ek denk daai aspek daarvan het, ek kon ek nie lekker afboel nie, maar ek denk ek sal ooit iets kan skryf of geïnteresseerd wees in iets wat glad nie polities van aard is, op wat die vlak dan nou ook al. Nou, sou jy sê dat die, kom ons noem dan nou maar post-apokaliptiese soort fiksie, waarvan ons baie, dit lyk nogal baie gewild, ek meen in populaire, en vooral in jeugfiksie, populaire fiksie kry mense dit baie, Maze Runner, die soort dinge, maar ook in baie swaar literatuur, ek dink aan Cormac McCarthy, So the Road, byvoorbeeld, telkens 'n geweldige donker toekomsvisie. En wat het anders ter maak, myns insiens, as die wetenskapfiksie van, sê, die 1990s, 80s, 90s, was die wetenskapfiksie altyd daarop gerig, dat die technologie op een of ander manier vir een mens geweldige moontlikhede gaan ontsluit en dan kan een mens dinge doen. En hierdie soort fiksie is dikwels juist sonder die technologie, of in een tyd waar die technologie nie meer gewerk nie. Dink jy daar lê iets daar achter? Nee, dit gaan nou nie sin maak nie, maar ja, vir my denk ek is, ek was nog altyd 'n bietjie van 'n technofoob, maar nie dit is net iets wat ek net nie, dit kom net nie vir my natuurlik nie, so ek weet nie of mense wat al boeke en woorde, nee, sorry, dit maak my glad nie sin nie. Ek denk is maar net, dis 'n ontnugtering met wat technologie vir ons kan doen en vir ons bring, miskien. Ja, nee, dit wil vir my ook so lyk. Ek denk eindelijk vir my byvoorbeeld die roman van David Mitchell, Cloud Atlas, waar die technologie ook so vreeslik ver gaan en dan as het ware weer deurloop tot op die einde. Maar iets van hierdie donkerte, ek wil terugkom daarna, die soort post-apokaliptiese landskap waar deur Amper en Foos in jou roman ook wandel en hulle moet probeer om uit te kom
by 'n plek wat in elk geval ook nie enige groot hoop vir die toekoms inhou nie. Hoe soort somberheid, wat denk jy daar achter? Denk jy, dit is ook nou maar net een kwestie van weerspieling van gevoel oor ons tyd? Is het een gevolg van een Suid-Afrikaanse situasie of denk jy dit is weier? Ek denk binnen die fiksie wat na ekologie kyk, is het toch maar weier. Dit is baie moeilik om te kyk na waar ons op pad is en te dink, maar daar gaan een happy ending wees. Maar ek het toch probeer om die moontlikheid van hoop daar te stel. Die plek soos Ikabot genoem. Dit is, maar ek denk is definitief groter, dit is nie net binnen die Suid-Afrikaanse context. Ja, nee, en ek denk jy is miskien, omdat jy by die ekologiese daar by aansluit, dit lyk vir my, dit is miskien maar een donkerte in die begin van die 21ste eeuw, maar ook die idee, dat een mens dan sit wereldwijd, as weer in die Poolse verkiesing pas, een rechtse ou gekies, en jy sit met Trump, en hierdie soort van gevoel van een opkomst van een verlies aan demokrasie en donker magte wat as het ware ons boelie. So ek dink hierdie donker magte wat ons soms ook voel een mens boelie, is dink jy dit is uit die politieke magteloosheid wat hierdie genre ook spruit of by jou eie geval? Of nie eindelijk nie? Ek denk nie in my eie geval rechtig nie. Ek denk wel die toekomstfiksie het my amper toegelaat om een bykie om te kon focus op die ekologiese aspect daarvan. Ten spuite van die feit dat in die Suid-Afrikaanse context is daar soveel ander goed wat amper meer prominent en belangriker is vir die hedendaagse realiteit. Maar ek denk denk ek definitief daar is hierdie reaksie op mense soos Trump en hierdie of rechtse, meer nationalistiese neigings wat ons in klomp lande sien. Ek meen soos Margaret Atwood se Handmaid's Tale en die gebultheid wat het nou ewe skielik het, ek dink definitief, daar is iets met die hele Trump ding, en of reaksie daar. So, een van die dinge wat een mens nogal dikwels sien, en van hierdie soort post-apokaliptiese fiksie, is dat dikwels lyk dit asof die en nou in ons COVID-tyd maak het weer een verskyning, die idee dat die apokalips waarop die aandag nooit regtig gefokus is nie. Die aandag is eindelijk juist gefokus op dit wat na hierdie ramp volg. Mens weet dikwels nie eers wat was die groot ramp nie. Die hartskip of wat ook al soos jy dit genoem het in jou geval. Maar partykeer kry mens die gevoel dat hierdie doelbewus veroorsaak is. Mense wat die superkiem ontwikkel of een kernramp of dat daar ruimtewesens inkom, maar mens kry partykeer die gevoel dat dit doelbewus veroorsaak is. Is dit iets wat jy ook wou wys met jou roman? Ja, ek het nie toe so daaraan gedink, want dit was nou half deel van hoe my story rondom die saadgoeders so half van my kop uitgespeel het, dat dit een doelbewuste sabotasie was. Maar toe het ek ook nou begin oplet, nou hoe, as mens dan nou wel, maar so sê nou maar koers van Dion Meyer, daar is het ook een doelbewuste, en baie van die ander goeders wat in my steekom, is daar toch die doelbewuste, ja, asof die mens, dalk is het omdat die mens so graag wil het, die mens self moet iewers besef, maar ons kan nie so aangaan nie. Ek weet nie. So dit het eindelijk een sterk politieke moment daarin?
So, een mens zou eindelijk kon sê dat daar een politieke moment ook daarin is, omdat dit, jou, die dystopische soort fictie eindelijk kritiek gee op je huidige bestel, aan die ene kant. Ja. Maar aan die andere kant ook een moontlikheid om herbegin op een andere manier te proberen begin, een nieuwe begin. Ek sê jou nog so iets net wou vra oor stof, omdat dit vir my baie interessant is, en dit is die wyse waarop jy ook verwys na stories en die vertel van stories, as eindelijk in diezelfde verband as wat mens met biodiversiteit ook moet sit. Die belang van stories in stof is nogal centraal. En stories het amper diezelfde gevoel dat een mens oor stories as wat mens het oor biodiversiteit. Dat daar ware meer stories nodig is en een verskeidenheid van stories. Dit was vir jou doelbewuste poging om het so te wys. Ja, ek denk en dis maar net 'n persoon, dis maar net vir my, stories staan sentraal tot die lewe en hoe ons die lewe sien en hoe ons lewens maak en ja, so vir my is het die mag van stories denk ek, vir my kan dit nie onderskat word nie. En iets so saad is die afgelope tyd in ons lewe, omdat ons die kos net so op die rakke kan koop, is saad iets wat so onderskat is, en mense weet nie regtig wat aangaan in die saadbedryf en dit wat voor die kos kom nie. Ja, so dit daai twee was vir myself iets wat ek by mekaar wil uitbring op daai manier. En sou jy sê dat hierdie belang van stories dan juist ook aansluit by jou, wat ons heel in die begin gesê, die belang daarvan om die verbeelding as het ware vry te laat om stories te vertel, is dit iets wat jy daarmee eindelijk sou sê? Dat, ja. Met ander woorde, dat hierdie aansluiting by een meer fantasierijke genre, meer verbeeldingsrijke genre, op een manier ook is om stories op een ander manier een prominensie te gee, ook die fiksie, as deel van die belangrikheid van oorlewing, soos jy saad. Ja, ek hou van daai, ek hou van daai siening. Okay, baie dankie, ek weet nie of jy nog iets wil bysit hier. Een van die aspekte van stof, wat my baie sterk opval, en ek dink wat enige leser opval, is die manier wat jy die taal gebruik. Deur ook nie net landskap, wêreld te skep wat buite die bekende lê nie, maar ook taal te skep, eie taal te maak, waarmee jy iets te kenne gee, natuurlik doodgewoon van 'n toekoms ver ander kant waar taal verander, soos ons weet oor tyd, en hier gee jy 'n glimps daarvan, maar daar is iets daarin. Kijk, dink ek het moet vir jou vrek moeilik gewees. Dit was sekerlik een groot uitdaging, ek sou graag wil hoor. Maar wat is die moontlikhede wat het oopgemaak het vir jou om juist een ander taal te skep, as het ware? Dit was nogals moeilik by tye om so af trek te hou van die woorde wat allemaal gebruik en toe dit my docente van professor van die kerk en dokter Anker het al voorgestel dat ek moet begin kyk na die taal ding. En toe ek eers begin speel daarmee, was het my baie lekker, want toe kon ek, een mens besef moes jy altyd soos, ek kom van die Namakwa-land af, en so ek ken een klomp woorde, wat, en dan besef mens jy, maar ander mense ken het nie. Of ek weet die mens, en baie keer het daai woorde ingeglip, en dan vir my is dit nie 'n nuwe woord nie, maar mense lees dit as 'n vreemde woord. So dit was vir my eintlik nogal wonderlik, omdat ek so diepe verbintenis met daai wêreld het, dat ek daai taal kon ook gebruik binne in hierdie toekoms wêreld, terwyl baie van daai woorde nie meer so baie deesdae gebruik word eintlik nie.
So dit was eigenlijk ook op een manier om die saaikie te bewaar. Ja, ja, dit vir my was het nogal staai ekologische bijdra tot ten opzichte van taal, as het waar. Ja. Annette, baie dankie vir die gesels. Baie dankie, Willie. Dit was lekker om jou te ontmoet.